Sisters, ek wil namens die familie en vooral namens William en Etta vir u vanmôre sê baie welkom hier en baie dankie. Ek sê vir William en vir Etta daar buite, daar's vandag, ek weet nie hoe om dit te beskryf nie, maar 'n gevoel hier in my hart wat ek kry om te sê ek is trots vanmôre Etta en William om deel te wees van hierdie roudiens. Julle ma Tannie Millie was 'n besonderse mens gewees, wat diep spore in die lewe getrap het. Uit julle as familie, broers en susters wat hier saam is en vriende, skyn daar vandag 'n liefde uit, wat baie keer nie gesien word in ons wêreld nie. En ek dink, Tannie Millie het baie daarmee te doen gehad. Die woord sê vir ons, en daar's 'n ou gesegde wat sê, yster slyp yster, vriende vorm mekaar, en dan die gesegde wat sê, aan jou vriende sal jy geken word. Broers en susters, ek vanmôre na almal kyk wat hier is en ons is beperk net tot 'n handjie vol, dan moet ek sê Tannie Millie word vandag aan haar vriende geken en dis kwaliteit vriende. Maar aan die ander kant word ons vandag geken deur ons vriendskap met iemand soos Tannie Millie, 'n kwaliteit mens. En daarom Etta, William, broers en susters, almal wat hier is vanmôre, mag die Here ons versterk. Mag die mooie herinneringe voortleef. Mag die mooie herinneringe uitgebrei word en mag dan die Millie se naam en se lewe altyd bly voortleef in ons lewens. Kom ons raak stil voor die Here. Hy wat by die Allerhoogste skuiling vind en die beskerming van die Almagtige geniet. Hy sê vir die Here: U is my toevlug en my veilige vesting. My God op wie ek vertrou. Ja, Here, as ons vanmôre hierdie roudiens begin met hierdie woorde, dan is dit amper asof die lewe van Tannie Millie hier in ons gedagtes ego. Ja, Here, hierdie skyfie reeks wat ons nou gesien het, wat hier afgespeel het van Tannie Millie se lewe en die herinneringe, Here, is 'n getuienis van 'n vreugde wat alle verstand te bowe gaan, 'n lig van liefde en genade wat uit haar uitgeskyn het. Want by U het sy haar skuiling gevind. U was haar krag en haar rots tot op die einde. Maar Here, dankie dat ons kan weet, U is ook ons God. Ja, Here, soos U haar lewe met seëninge bestrooi het, Here, en met genade omvou het, so is U die God wat ook ons nou sal dra. Ek wil kom bid, Here, vir hierdie familie vanmôre. Ek kom bid vanmôre vir elke vriend wat saam met aan die Millie hierdie lewenspad gestap het. Here, dat U ons sal versterk vanmôre. Dat U ons krag sal gee, maar ook sal troos. Here, ons dink vanmôre terug aan 'n lewe wat goed geleef is, 'n vol lewe. Maar ons dink ook vanmôre aan die leegheid en die eensaamheid wat voorlê sonder haar.
en net U kan ons krag gee. Here, ons kom vra dit vanmôre in Jesus se naam alleen. Amen. Broers en susters, die Here groet U vanmôre en hy sê vir U: genade en vrede vir julle van God ons Vader, deur die liefde van ons Here Jesus Christus en deur die gemeenskap van die Heilige Gees. Amen. Ons eerste lied vanmôre is seker een van die mooiste liedere wat ooit geskryf is, en dis lied 602, Ek sien 'n nuwe hemel kom, 'n aarde nuut en vry. Kom ons staan, daardie drie verse wat daar is, vers 1, vers 3 en vers 5, Ek sien 'n nuwe hemel kom. Ek sien 'n nuwe hemel kom, 'n aarde nuut en vry. Die see en al wat skei verdwyn, God self kom by ons bly. Ons boodskap vanmôre en die gedeelte waar die Here vanmôre vir ons troos bring is Psalm 121, 'n pelgrimslied. Maar voordat ons daar kom, ek wil net graag vra dat ons sal bid en ook vra dat die Here en sy Gees ons sal seën vanmôre. Kom ons bid saam. Ons Here God, ons dankie dat ons vanmôre U woord het. U woord wat met ons praat, Here, en ons harte diep in beroering bring. Ja, Here, U hart is soos 'n tweesnydende swaard wat in die siel van die mens inboor. En Here, dit is wat ons vanmôre nodig het. Heilige Gees, kom breek U geïnspireerde woord vanmôre vir ons oop. Ja, Here, dat hierdie nie net woorde sal wees nie, maar dat die troos uit U woord uit in ons harte en ons lewens sal invloei. Ja, Here, want U woord is die sleutel tot vrede, maar ook tot troos. Dankie Here dat ons kan weet vanmôre dat U woord waar is. Maar Here ook dat Tannie Millie haar lewe hieraan gewy het, toegewy het en geleef het.
Ja, Here, mag die woord vanmôre ook vir ons, net soos vir haar, troos, hoop en krag bied. Ek vra nou, Heilige Gees, breek dit vir ons oop, in Jesus se naam. Amen. Psalm 121, 'n pelgrimslied. Ek kyk op na die berge, waar vandaan sal daar vir my hulp kom? My hulp kom van die Here, wat die hemel en die aarde gemaak het. Hy sal nie toelaat dat jy struikel nie. Hy wat jou beskerm, slaap nooit nie. Waarlik, die beskermer van Israel sluimer nie in nie en hy slaap nie. Die Here beskerm jou. Die Here bewaar jou van alle gevaar. Bedag sal die son jou nie steek nie en 's nag sal die maan jou nie kwaad aandoen nie. Die Here sal jou beskerm teen alle gevaar. Jou lewe sal hy beskerm. Hy sal jou beskerm waar jy ook al gaan, nou en vir altyd. Ons skriflesing vanmôre sover. Broers en susters, ek het jare gelede 'n storieetjie gehoor wat my verskriklik baie laat dink het aan Tannie Millie. Dit gaan oor hierdie jong vroutkie wat 'n geweldige dinamiese jong mens was. Jong getroud, pragtige gesinnetjie, verskriklik dinamies en betrokke in die samelewing. Oral waar sy gevat het, het sy raak gevat. En op 'n dag begin sy siek word en sy gaan toe dokter toe en hulle doen toe 'n klomp toetse. En toe hulle die toetse se uitslaa kry, bel die dokter haar en hy sê vir haar dat hy asseblief dringend haar wil sien. En toe sy in sy spreekkamer inkom, laat die dokter haar sit en hy kyk haar in die oë en hy sê vir haar, ek het nie goeie nuus vir jou vandag nie. Ons het jou uitslaa gekry en jy het 'n terminale siekte. Jy het nie baie tyd oor om te leef nie. Kry jou sake in orde. En aanvanklik was dit vir die vroue skok gewees, maar uit haar aard en haar persoonlikheid, hierdie dinamiese, gedrewe mens wat sy was, besluit sy toe dat sy haar laaste tyd gaan gebruik om al haar sake in orde te kry. En so het sy met die begrafnisondernemer gaan reël oor hoe die begrafnis ingeklee moet word. Sy het haar testament in orde gekry. Sy het met almal wat belangrik is in haar lewe 'n bietjie gaan koffie drink en gekuier en so op 'n dag bel sy toe die predikant waarmee sy op pad gestap het en sê vir hom sy wil graag hê dat hy die diens moet lei, maar sy wil graag met hom praat oor die diens. En so het die predikant by haar gekom en hulle het die teksgedeelte uitgesorteer en hulle het so gepraat oor die diens en op 'n stadium sê sy vir die predikant, "Ek wil graag hê jy moet seker maak dat ek met 'n vurk in my regterhand begrawe word." En die predikant is so half uit die veld uitgeslaan. Dis die eerste keer dat hy so versoek het, nog nooit dit gehoor nie. En hulle maak die gesprek klaar en hy doen toe 'n gebed en net so voordat hy opstaan, besluit hy wil vir haar vra, maar hy verstaan nie mooi nie en hy vra toe vir haar, "Hoekom wil jy met 'n vurk in jou regterhand begrawe word?" En sy kry so 'n glimlag oor haar gesig. As sy sê, "Ek moes eintlik vir jou verduidelik. Kom ek verduidelik vir jou hoekom ek met 'n vurk begrawe wil word in my regterhand." Sy sê, "In my lewe was ek altyd deel gewees van die kerk. En die lekkerste deel vir my van kerk wees was altyd die gemeenteetes gewees. Dit was altyd groot feestelikhede. Vrouens het borde vol kos en lekkernye by die etes aangebring en my mense het verskriklik lekker gekuier. En ons was altyd deel van die reëlingskomitee. En dan nadat almal lekker klaar geëet het en ons was besig om af te dek, het dit keer op keer gebeur dat terwyl ek besig was om borde af te dra, iemand sal oorleen na my toe en vir my sal sê, "Hou jou vurk." En dan het ek geweet, eintlik die beste deel van die ete lê nou eers voor. Want dan was dit gewoonlik 'n fluweelsagte koek wat iemand gebêre het as 'n nagereg op die nagereg of die lekkerste tert wat hulle gebêre het. En dan wanneer ons die laaste groepie bymekaar was en hulle sê hou jou vurk, het ek geweet die beste van die ete lê nog voor. Ek wil met 'n vurk in my regterhand begrawe word. En ek wil hê jy moet vir almal verduidelik dat ek lê vandag hier en ek wil hê jy moet vir die mense sê ek het 'n vol lewe gehad. 'n Lewe vol blydskap en vreugde. Maar die vurk is die simbool. Die beste lê nog voor. En jy weet, dis hoe ek vir Tannie Millie leer ken het. Ek onthou die eerste keer wat ek by haar gekom het, was daar net 'n vreugde wat uit haar uitgestraal het. Iemand wat hierdie lewe geleef het tot die maksimum. Maar tog was daar iets in haar wat geweet het, die heel beste lê nog voor.
Baie keer vra mense, wanneer het iemand een vol leven gehad? Wanneer kan jy van iemand sê, hierdie persoon se leven was vol? En ek het gedink, iemand wat die wereld vol reis, het een vol leven gehad, hulle het die wereld gesien. Maar toe denk ek, dis het iemand wat wyd gereis het. Ek het op een stadium gedink, iemand wat suksesvol was in hulle beroep of in hulle huwelik, dis mense wat een vol leven gehad het. En toe besef ek ook, dis maar net een besige lewe. Die Bybel leer ons dat een vol lewe is die lewe van iemand wat spore in mense se lewens achterlaat. Spore en herinneringe wat sal voortleef lank nadat daardie persoon nie meer daar is nie. Op een dag kom jy net achter, ek doen dit soos wat Tannie Millie dit sou doen. Daarom wil ek sê vandag, ek dink Tannie Millie het 'n vol lewe gehad. Maar ek dink sy het geweet die beste lê nog voor. En dit bring ons by Psalm 121. Ek dink Psalm 121 is seker een van die mooiste psalms in die hele Bybel. Maar om Psalm 121 reg te verstaan, moet ons die opskrif wat die psalmdigter aan hierdie psalm gee, moet ons so rukkie stilstaan daarby. Die psalmdigter sê, hierdie is 'n pelgrimslied. Nou ons moet baie mooi verstaan, wat was 'n pelgrimslied, en waar het pelgrimsliedere in die ou antieke Israel ingepas? Nou, in die Bybelse tyd, toe Psalm 121 geskryf is, het pelgrimstogte in die mense se lewens 'n geweldige belangrike rol gespeel. Elke Israeliet moes ten minste een keer 'n jaar 'n pelgrimstog van hulle huis af na Jerusalem toe onderneem. En dan moes hulle in Jerusalem gaan offer vir die Here om vir hom dankie te sê vir die jaar wat hulle gehad het en vir die Here te vra om te wees met die jaar wat voor lê, om by ons te wees. Maar hierdie pelgrimstog waarop hulle moes gaan, was 'n simboliese tog gewees. Dit was 'n simboliese tog gewees van hoe die mense lewe is, om ons te herinner, ons is pelgrims in hierdie lewe. Ek en jy en elkeen van ons is bloot net pelgrims. En dan op hierdie pelgrimstog as simboliese uitbeelding van die lewe, was daar verskillende simboliese stoppe wat hulle moes deurgaan, om die gang en die prosesse van die lewe te beskryf. So byvoorbeeld was die eerste simbool wat hulle gevier het, die eerste moment was die oomblik as hulle die huis verlaat op hierdie pelgrimstog, hierdie pelgrimstoer. Dit was 'n simbool van die geboortedag. En so het hulle, as hulle begin met hierdie pelgrimstog, so 'n tradisietjie gehad, so 'n viering gehad, om die geboorteoomblik van die lewe te vier. En dan het hulle nou so op hierdie pelgrimstog gegaan en net rondom Jerusalem was daar 'n bergreeks gewees. En wanneer hulle in hierdie bergreeks ingaan, was daar 'n volgende seremonie en 'n volgende herinnering wat hulle gevier het, want soos jy weet, berge is baie op en baie af. En dan het hulle onthou, terwyl hulle in hierdie berge was en in hierdie fees gevier het, dat die lewe vol ups and downs is. Dat die lewe nie net 'n gelykpad is nie. Dat dinge nie net altyd werk soos wat ons wens dit werk nie. Partykeer werk het slegter uit as wat ons beplan. Op partykeer werk het beter uit as wat ons beplan. En dan is dit hierdie herinnering dat die lewe 'n op en af vir baie van ons is. En dan wanneer jy deur hierdie berge gaan, dan maak Jerusalem so voor jou oop. En dit was die laaste simboliese handeling van hierdie pelgrimstog om te herinner, maar hierdie pelgrimstog is nie jou eindbestemming nie. Jy is op pad iewers heen. En Jerusalem was die simbool van die heilige stad, die hemel. En dit is presies waaroor Psalm 121 gaan. Dit gaan oor hierdie viering dat die lewe 'n pelgrimstog is. Dit gaan daaroor om ons vanmôre te herinner dat ons bloot pelgrims in hierdie lewe is. In die tweede plek herinner dit ons dat hierdie lewe waarin een ek nou is, hoe lekker dit ook al mag wees, is nie ons eindbestemming nie. Ons is op pad iewers heen. Ons is op pad na die hemel toe. Maar dan ook op hierdie pelgrimstog is liedere gesing, liedere soos Psalm 121, liedere soos Psalm 23, om die pelgrim te onthou, ek stap nie hierdie lewenspad alleen nie. God is by my. En dit is waarom Psalm 121 my aan Tannie Millie laat dink het. Sy het geweet, sy is net 'n pelgrim in hierdie lewe. Sy het geweet dat hierdie lewe nie haar eindbestemming is nie, dat sy op pad is iewers heen, na die huis van haar vader toe. Maar derdens, het sy ook geweet, sy is nie alleen nie. God is by haar. Haar herder stap saam met haar.
Nou hoor hoe beskryf Psalm 121 dit, en is hoekom ek sê, hierdie psalm spreek met die siel van die mens. Dokters maak die lichaam van die mens gezond, maar die woord van God genees die siel. Aan die begin hy en hy sê, ek kyk op naar die berge, waar vandaan sal vir my hulp kom? Nou die eerste ding wat hierdie psalm sê is, ek is nie alleen nie, die Here is by my. Nou as die mens hierdie psalm lees en jy hoor die psalmdigter sê, ek kyk op naar die berge en hy vra die vraag, waar sal my hulp vandaan kom? Dan wil het amper klink asof hierdie digter een noodkreet in sy hart het. Dit klink amper asof hy in een of ander krisis verkeer en nou roep hy en hy vra, Here, waar is u? Ek is op moed verloor as 'n vlakte. As een mens mooi verstaan hoe hierdie psalm begin en wat een pelgrimslied is, dan krijg hierdie uitroep van die psalmdigter eindelijk een totale ander betekenis. Want jy sien, as jy na een kaart kyk, na een ligkaart van Jerusalem, en jy het so'n klein bykie verbeelding, en jy kyk na Jerusalem, dan lyk dit asof die berge rondom Jerusalem een hand is, die vingers is van een hand, wat so rondom Jerusalem is. As jy 'n ligfoto kyk en dit was wat Jerusalem so 'n gewilde stad gemaak het, is hy word beskerm en omring deur natuurlike bergreekse. En daarom sien die psalmdigter homself staan in die palm van Godse hand. Hy staan in die tempel van Jerusalem. En hy sien hierdie berge rondom en hy dink by homself, ek staan in die palm van Godse hand en die berge is sy vingers. En dan kyk hy op naar die berge en dis nie een noodkreet wat hy roep nie. Dis een getuienis wat hy lewer en hy sê, ek kyk op naar die berge, naar die hand van God en ek weet waar my hulp vandaan kom. Want ek is veilig in die hand van God. Niemand sal my kan aanval nie. Niks sal my daaruit kan uitruk nie. Want ek is veilig in die hand van God. Een koning het een keer sy wysgeers by mekaar geroep en vir hulle gevra dat hulle asseblief deur sy koninkryk moet gaan na al die kunstenaars toe om die skildery te kry wat die tema vrede die beste uitbeeld. En so het hy hulle 'n jaar gegee en die wysgeers is toe uit en hulle kom toe na 'n jaar terug en in plaas daarvan het hulle net een skildery kon vind, kom hulle toe met twee skilderye daaraan. En hulle wil toe hê die koning moet kies watter een beeld vrede die beste uit. En al twee was so achter een doek toegegooi gewees en hulle maak die eerste doek oop en dis hierdie prachtige natuurtoneel. Dis vroeg in die ochtend, die voeltjies sing, kan een mens op die skildery sien, dis hierdie spieelgladde dam met hierdie prachtige bome en blomme wat so weer kaats in die water. Absolute harmonie en die koning kyk na hierdie skildery en hy dink by homself, dit bring vrede in my siel, want dit is hoe vrede lyk. En die wysgeers het vir hom, maar koning, daar is 'n tweede skildery. Jy sal moet kies, en hulle haal die doek af, en die tweede skildery is so donker, agressiewe skildery. As jy daarna kyk, dan voel jy somme, hoe word dit in beroering gebring hier in jou binneste. Dis 'n waterval wat nie mooi aan die onderkant plons nie, maar sulke onheilspellende borrels, eintlik skuim opbring, soos die hierdie waterval val. Donker wolke met donder weer wat saampak, dit lyk onheilspellend. En die koning kyk so half verbaas, en hy sê vir hulle, hoe simboliseer dit vrede? En een van die wysgeers het vir my koning kyk baie mooi. En toe hy so mooi kyk, toe sien hy agter hierdie agressiewe waterval is daar 'n rotslys geskilder. En in hierdie rotslys is daar 'n kraak. En daar het 'n voël gaan nes maak in hierdie rotslys. En twee kleintjies by haar. Terwyl dit onstuimig om hulle is, is daar vrede in hierdie nes, want hulle is veilig. Dis wat die digter sê van Psalm 121. Ek staan in die palmhand van God. Die wêreld is onstuimig rondom my. Maar ek het vrede, want ek is in God se hand. Broers en susters, dis die vrede wat aan die Millie gehad het. Dis die vrede wat 'n kind van die Here in die lewe mee loop. Maak nie saak hoe vel die storms is nie. Ek kyk op na die berge. En ek sien nie storms, maar ek besef, ek staan in die palm van Godse hand. Hy sê tweedens, jy ken die gedeelte, hy sal nie toelaat dat jy struikel nie, hy sluimer nie, hy slaap nie, hy beskerm jou, hy bewaar jou, die son sal jou nie steek nie, en die maan sal jou nie kwaad aan doen nie. Ek dink almal van jy het al daar die wonderlike stukkie statistiek gehoor, waar ons mekaar sê, 365 keer in die Bybel staan daar, moenie bang wees nie.
En het is so 365 keer, as jy het vat, is het een keer vir elke dag, staan daar, moenie bang wees nie, moenie bevrees wees nie. Maar ek dink daar is 'n karaktereienskap, wat God nog beter beskryf, as om vir iemand te sê, moenie bang wees nie. En dit word verbeeld in Psalm 121, want die sien die Here sê vir ons baie keer, moenie bang wees nie, maar dit moet gegrond wees op iets. Dit help nie, ek sê vir my dogtertjie in die aand, as hy bang is om badkamer te loop in die donker, ag gaan hy, moenie bang wees, of Nienke of Carly, ek moet vir hulle 'n rede gee. Ek moet vir hulle sê, papa is by, of ek moet hulle hand vat. God kom sê vir ons in Psalm 121, hoekom ons nie hoef bang te wees in hierdie lewe nie. Ook wanneer ons deur die dal van doodstrade weer stap, ook wanneer ons deur die storms gaan, want jy sien God sê, ek is die God van deur. Ek is die God wat jou deur die dal van doodskade weer vat. Ek is die God wat jou deur die storms van die lewe vat. En dit is waarom die Israeliete deur hierdie op en af van die berge moes trek, om hulle te herinner, God is nie 'n God wat my tot in die berge vat nie, hy is die God wat my deur vat. Daarom sê hy, ek sal nie toelaat dat jy struikel en val en bly lê nie. My doel is om jou deur te vat. En daarom slaap ek nooit nie, daarom sluimer ek nooit in nie, my oë is 24 ure dag, 365 dae van die jaar by jou. Ek sal jou beskerm, ek sal jou bewaar, want ek is die God van deur. Jy weet, een van my persoonlike grootste troose ten opsigte van die dood, is 'n stukkie in die boek Handelinge 7. Waar Stefanus gestenig word. Stefanus getuig van Christus voor die Joodse raad, en hulle raak so kwaad vir hom, dat hulle hom buite die stadspoorte uitsleep, en dan begin hulle hom met klippe doodgooi. En dan die volgende oomblik, terwyl die klippe op Stefanus neerreën, roep hy uit, hy sê, ek sien die hemel geopen, en die seun van die mens wat aan die regterhand van God staan. Voordat hy sterf, maak God vir hom die hemel oop. En interessant genoeg, hy sien Jesus staan, nie sit nie. En daar is net twee redes waarom 'n koning opgestaan het. Die eerste rede was, as een van sy generaals in die troonkamer ingekom het na 'n baie groot en 'n belangrike oorwinning, dan het die koning opgestaan uit sy troon uit om te stap en te sê, ek is trots op jou. Die tweede rede was, as iemand sou val en jy opstaan om daardie persoon op te help. Weet jy hoe lyk die laaste oomblikke van 'n gelowige se lewe? Wat is die laaste ding wat 'n gelowige sien voordat hulle die ewige en die tydelike met mekaar verwissel? Die hemel geopen met die seun van die mens wat aan die regterhand van God staan. Daardie oomblik voordat aan die miljard laaste asem uitgeblaas het. Het sy in haar kamer gelê en moontlik by haarself gedink, die volgende een wat deur die deur gaan stap, gaan dalk een van my kinders wees, of 'n familielid of 'n vriendin. Kan nie dink die blydskap in haar hart toe sy haar oë oopmaak en dis Jesus wat kom en sê, ek het jou kom haal. Wel gedaan, ek is trots op jou, soos 'n generaal. Maar hier is my hand, kom stap saam met my deur die dal van doodskade weer. Ons dien 'n God van deur. Daarom sal hy nie toelaat dat jy struikel nie. Hy bewaar jou en hy beskerm jou. En dan laastens, vers 8. Hy sal jou beskerm waar jy ook al gaan, nou en vir altyd. Billy Graham skryf vir my een van die mooiste dinge ooit. Hy sê, ek het die einde van die Bybel gelees en alles eindig. Oké. Okay. Ek het 'n storieetjie wat ek altyd van myself ook vertel. Ek het 'n manier waarop ek flieks kyk. Nou is van die gemeentelede wat dit al ken en weet. Nou ek is 'n ou wat hou van aksieflieks. Wat ek doen, en my kinders en my vrou weier om saam met my flieks te kyk, want ek kan nie die spanning hanteer nie, broers en susters. Wat ek doen, ek is 'n skieper. Ek skiep tot die einde toe. Ek is ook besig om 'n TV-reeks te kyk, maar ek het eers die laaste episode gekyk om te sien, maak die Here ou dit? En as ek sien die Here het dit gemaak, dan skiep ek terug en dan begin ek rustig deurkyk, want dan kan ek mos ontspan. Dan weet ek, maak nie saak hoe hulle om rondklap en rondslaan nie, hy gaan okay wees. Dis al wat ek wil weet, en dan is die fliek vir my maklik om te kyk. En weet jy wat doen die Here vir ons in Psalm 121 vers 8?
Hy skiep vorentoe. Hy spring vorentoe en hy bederf so bietjie die einde vir ons. Hy sê, ek sal jou beskerm. Ek sal jou deurvat en ek sal by jou wees, nou en vir altyd. Die hemel is 'n werklikheid. Die hemel is nie 'n storie, broers en susters, wat deur mense uitgedink is nie. Ek sal by jou wees, nou en vir altyd. Kan jy die vreugde dink, wat aan die milie tans beleef? Psalm 23 sê, jy laat my by 'n feestmaal aansit, terwyl my teestanders moet toekyk. Al die lewensvrae wat sy haar hele lewe gehad het, al die hoekoms, Here, waaroms, Here, ek verstaan nie, sit sy nou by die etenstafel van Jesus en hy maak alles vir haar oop. Nou en vir altyd. Ek sluit af. Psalm 121 is nie 'n psalm vir die afgestorwenes nie. Psalm 121 is 'n psalm vir die lewendes. En daarom dink ek sou tannie Millie hierdie psalm wou gee vir u vandag as 'n laaste geskenk van haar aan jou. En ek dink sy sou wou sê, kyk op na die berge. Sien die rots waarop jy staan en daardie rots is die hand van God, die palm van God. En weet waar jou hulp vandaan sal kom, ook in die moeilike en die swaar tye, in die hartseer en die eensaam tye. Jou hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Mag sy troos in julle harte leef vanmôre. Amen. Kom ons bid saam. Ons Here God, daar is niks in hierdie lewe wat die siel van die mens meer verkoek as om die woord te hoor nie. Maar Here, daar is ook niks wat die siel van die mens meer verkoek as ons u woord sien waar word nie. Here, die mens wat aan die milie was, die mens wat spore getrap het en herinneringe nagelos het, sy was daardie mens, omdat sy hand aan hand met u gestap het. Sy het 'n vol lewe gehad, Here, want sy leef en sy los spore van geloof. Dankie daarvoor, Here. Maar Here, mag u woord ook nou lewend word in ons. Ons wil vra, Here, dat dit nie net herinneringe en mooi woorde sal wees nie, maar dat u woord asem en 'n hartklop in ons hart sal kry. Ek bid vir troos, Here. Ek bid vir vrede. En ek bid vir berusting vir elkeen van ons. Amen. William, ek wil nou vir jou vra, sal jy sien jy kans vir die bedankings? Dankie. Kan jy my duidelik hoor? Ja, ek moet sê, is my regte voorreg om die bedankings namens my ma te kan doen. Ek gaan nie meer als kom uit my hart uit, maar ek gaan die meeste aflees. Anders gaan ek begin pik. Ma Millie is 9 Februarie 1944 op Ryds gebore. Volgens my oupa was sy by verre die mooiste baba wat daai jaar gebore was. Sy was die tweede oudste van 6 kinders. Sy was 77 jaar oud. Ons het gehoop sy sou 97 word. Wat eintlik vir my kosbaar is, is dat haar boetie en al haar sissies nog vandag met ons is. Tannie Eintjie, oom Chris, tannie Lillian, tannie Suzette, wat nou ongelukkig nie vandag hier kan wees, sy is in die VSA, en Marleen, ek dink, ou so op jouself ingestel, maar dit moet vir julle ongelooflik moeilik wees om ook julle eerste sissie
te moet groet vandaag. Ik denk wat jullie baie trots op kan wees is die band van ondersteuning en liefde wat jullie al die jaren getoon het, wat voor ons weer een voorbeeld is en wat ons weer nastreef. So, baie dankie dat jullie allemaal vandaag hier is om het samen met ons ook te kan deel. En jullie is ook in ons hart. Dan wat die diens aan betref, Dominee Rian, het regtig die diens persoonlijk gemaakt en wat voor ons kostbaar is, kan ook zien dat my ma ook dat jy vir ook lief was. Psalm 21 is nog steeds een van my gunsteling gedeeltes en wat die ook daar gesê het, dit laat my so veilig en beskermd voel. Dan wil ek graag vir Jannie Hofman baie dankie sê vir ons aanbieding wat jy saamgestel het. Alles wat so mooi en glad loop, baie dankie Jannie. Om Tokkie van die kerkkantoor vir al sy reëlings en die oopsluit en die goeders. Ouma se kleindogters wat al die foto's by mekaar gegrawe het om hierdie mooi herinneringsding te kon opstel. Ek het al so van baie van die foto's vergeet, so het was eintlik so lekker. Elsa van Oasis, bloemiste, sy het vir ons hierdie prachtige blomme gedoen, sy het vir ons die blomme gedoen wat ons by die saalkie gaan hê. Dan Hester Diedriksen, sy het, oordat ons nie mag by die kerk by mekaar kom om eers koffie of thee te kan drink nie, het sy uit haar pad gaan en vir ons elkeen so pakkie lekkernye in een boksie gesit, dit is die voor, julle moet onthou om het te vat as julle uitstap. So baie dankie, ek weet sy het baie lang gewerk om het so vinnig als reg te kry. Reata Elof wat vir ons gehelp het met die program en ook met die begrafenis kennisgewingkie wat uitgestuur was, ons waardeer dit baie. Die Bergprag NG Kerkse gemeente, die wijk van Bergprag, hulle het besluit en speciaal tannie Heila dat hulle vir ons ete vir ons familie na die tyd by die saalkie by Bergprag gaan gee. Ons waardeer het, ons sien uit, ons bewag 5 gang, want ons gaan din wees. Baie dankie. Sê ook vir die rest van die mense, ek weet hulle het alles self gekoop ook. So ons waardeer het baie. Dan laastens wat Dion van Afpop, Dion daar sit jy, baie dankie, my ma Dion goed geken, so toe ek vir Dion bel, het hy uit sy pad gegaan om ons vinnig te help, en al die papierwerk, daar was hope, ek het nie besef, is so baie nie, dankie ook dat jy ons gaan help in die verrassingsreëlings, ma Millie gaan oor die tyd, as ons terug het, gaan word sy bypa van die hier in die begrafenis langsom neergelê. Dan wil ek net so bykie vannacht dier my maase gezondheidspaaikie met julle gaan. Julle ook sal beter verstaan dat. Almal van julle wat my ma geken het, sal weet hoe actief en aan die gang sy altyd was. Sy kon eenvoudig net nie stadig beweeg nie. En ek dink, sy so nooit in die begrafenis toet kon loop nie, want sy so die kus voorbij gegaan nie. Maar dis hoe sy was. Die afgelope paar maande, 3-4 maande, was echter vir haar rechtig moeilik, en het sy sommer vinnig achteruit gegaan. Haar hartfunksie het erg verswak, en dit wat veroorzaak het, sy constant moeg was. En baie van julle het sy nie eers die WhatsApps mee teruggeantwoord nie, het was nie oor sy snaaks was, het was fysisk vir haar moeilik om het te doen. Haar eetlus was so swak en het my ma baie gewig in 'n baie kort tydjie begin verloor. En benewens dit, het ons ook agtergekom, haar korte gemeen geheue het erg verswak afgelope tydperk. Soos 'n klomp goeders wat op haar tafeltjie neergesit is. Nou al is haar dood vir ons as familie baie hartseer en ons haar nog geweldig baie gaan mis.
dank ek Vader uit my hart uit, dat hy hierdie paadjie wat sy nou sou moes stap, gespaar het. En ek bedoel dit, en dit maak het ook makkeliker vir ons. Dan wil ek net graag vir Dr. Lessing en sy personeel by my medikliniek dankie sê vir hulle hulp daar, maar was so paar dae voor sy ook oorlede is, was sy daar in die hospitaal gewees. Vir Dr. Corlia Grobbelaar, ek is bevoorreg, sy is my eie niggie, baie trots daarop. Baie dankie vir die pad wat jy met Ma Millie gestap het. Jy het met soveel omgee en deernis die situasie elke keer hanteer. Jy was altyd beskikbaar en jou sis het jou baie gebel en het altyd vinnig gereageer as ons jou nodig gehad het. Daar is Corlia, daar, dankie. Dan vir al die baie vriende en familie, ons innige dank en waardering vir al ons vriende en familie, vir julle oprechte liefde, julle gebede, julle bemoedigings en bystand, dit word opreg waardeer. En ek het hier in hoofletters gesit, ons staan eintlik verstom oor het oor hoe geliefd my ma eintlik werklik was. Dink ek wat in Johannesburg is, besef het nie altyd nie. Ok, dan persoonlik dink ons hele familie, die beste besluit wat my ma ooit geneem het, was ongeveer, om so ongeveer 3-4 jaar terug, by Bergpracht vakansieoord, of aftreeoord, aan te sluit. Ek dink, sy was onmiddellik omvou deur soveel omgee mense en sy dadelik ingeskakel by baie van die aktiwiteite. Ek kan julle vriende en vriendinne wat daar is, uit my hart uit sê, sy het behoorlik gefloreer. Ons as familie het groot waardering vir alles wat daar kostbare vriende en vriendinne vir haar gedoen en beteken het. Meeste van julle is vandag hier, daar is 'n paar wat nie kan wees nie. Regtig uit ons harte uit, dankie. Julle het nie idee die effek wat julle op Ma Millie se lewe gehad het nie. Ek was bevoorreg om net 'n paar te kon ontmoet, maar ek mag nie julle name noem nie, want dan gaan ek ander uitlos. So ek is jammer. Maar regtig, julle weet wie julle is en ons waardeer dit baie. Soos wat julle weet, was Ma Millie ongelooflik lief vir ons en trots op haar kinders en vir al haar kleinkinders. Haar onbaatsigtige liefde en omgee het altyd deur ons, haar onbaatsigtige liefde en omgee sal altyd deur ons gekoester en hopelik deur ons uitgedra word. Ou sis, hoe is baie dankie vir al jou gereelde kuiers, altyd by jou moeder. Ook jou baie moeite en opofferings die afgelope paar weke, regtig. Maat gelukkig jou foon op speedal gehad. My maat later nie meer die nommers kon nie, maar sy het Etta se nommer gehad en gelukkig nie myne nie. En sy het haar gebel. Hy was een oggend, dink 1:30 in die oggend toe, maar nou in die hospitaal was toe, toe lei het as 'n foon, en toe sit my ma, toe sê sy nie, goeie nuus, Dr. Lessing het my ontslaan, en toe weet het dat dit is nie so, maar my ma wou net uitkom. Ons was net so gelukkig, dat ons haar kon uite, en sy wel by haar eie huisie kon sterf. Jy het al hierdie begrafnisreëling so makkelijk laat lyk, soos jy het getref het. Weet net maar, was baie trots op jou en baie lief vir jou. Ou swaar Chris, volgens ma kon jy nooit iets fout doen nie. Sy het altyd vir jou opgekom. Die probleem is, jou ordentlikheid en goeie maniere het my en my broer Chris eintlik in 'n slegte lig gestel. So ons vergewe jou, maar weet net, jy was bietjie voorgetrek.
Dan Susanne, ek moet ook net uitlig. Maar het jou nie soos 'n skoondogter behandel nie, maar as 'n eie dogter aangeneem. Regtig. Dankie ook vir jou besonderse omgee en dat jy 'n moeder altyd wou plaas toe bring as sy daar kan ontspan en geniet en dankie ook vir die afgelope paar weke se baie hulp en omgee ook. Dit het vir ons ook het baie makliker gemaak. Ons was eenmanskap gewees deur alles. Mieke en Esmerie en Zana, Krizaan, Monique, julle moet net weet, julle was ouma se rykdom. En dat sy julle baie lief gehad het, regtig. En wil ek net nog so 'n paar mensies uitlig, Marie en William, julle het so ver gery, ek sien, ons waardeer het regtig, en julle gaan nou weer, as ons hier uit is, moet julle weer in die kar spring, en julle het weer verpligting, so baie dankie daarvoor, dankie vir gisteravond ook, het was net lekker om te kon gesels en te kom lag. Nico Matthysen, ek wil net, waar is Nico? Ai, Nico, baie dankie ook, vir al jou reëlings gister, met ons dankie sê, bijeenkomst daar by Bergprag, en die omgee, en altyd, baie dankie, waardeer het regtig. Dan, my speciale vriende, Magielen en Mackie en Gert, hulle, baie besige mense ook in Johannesburg, en hulle het net hulle tyd afgesny om vandag hier te wees, en saam met my, en saam met ons, julle allemaal hier te wees. Ek waardeer het baie, ek is nog nie oortuig julle is hier vir die eetgoed of vir my nie, maar dit maak nie 'n saakie, maar julle het 'n groot invloed op my lewe ook. Ja, en dan aan almal van julle wat vandag hier is, weens dankie, pas julle mooi op, wees lief vir mekaar, en ons bid julle veilige terugreis ook na julle geliefdes toe weer. Baie dankie. William, baie dankie vir die bedankings. Etta was reg gewees, sy het gesê, soos sy jou ken, sal jy allemaal bedank, behalwe jouself. Soos sy het gevra, ek moet namens haar ook vir jou sê, baie dankie vir wie jy is, en hoe trots sy is om jou as broer te hê. Baie dankie, William. Broers en sisters, ek wil graag nou die reëling soos volg tref. Ek gaan vir ons die begrafnisbrief lees, daarna gaan ek vra dat ons staan en saam die oorwinningslied sing. Dis daar die prachtige drie verse en ek dink nie daar is 'n beter lied om mee te kan afsluit nie. Die oorwinningslied. Daarna wil ek vra dat ons die familie kansie sal gee om vir ons uit te gaan. Dan kom ons hier voor by mekaar om 'n laaste afskeid en ook 'n laaste eer aan Tannie Millie te bring. Soos William ook gesê het, daar is lekker eetgoedjies en pakkies vir elkeen. Jy moet dit asseblief neem. En hulle nooi jy ook uit om saam met hulle 'n bietjie by Bergprag, by die Lapa daar te kuier. Almal is welkom daar en almal word uitgenooi om ook saam met hulle daar 'n bietjie te kuier en dalk ook so 'n bietjie van Tannie Millie se lewe te beleef. Ek wil ook vra nadat ons die oorwinningslied gesing het, dat hy net sal bly staan voor ons die familie kans gee om die seën van die Here te ontvang. Ek lees graag nou vir u die begrafnisbrief. Vandag neem ons afskeid van ons geliefde moeder en ouma, Millie Helm. Ons weet dat God alles ten goede laat meewerk vir die wat hom liefhet en ons berus in die wil van ons Vader. Liefdevolle herinneringe sal ons altyd bybly. Kinders en kleinkinders. Psalm 121 vers 2. My hulp kom van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. Amen. Kom ons staan en sluit ons af met die oorwinningslied en daarna wil ek vra dat jy bly staan vir die seën.
Ek sien in my geest die glorie en die almag van die Heer, die Allerhoogste, wat in liefde oor sy koninkryk regeer. Hy beloof aan die einde op die wolke kom my weer. Hy is koning, hy altyd sal bly staan. Hy beskerm elke mens wat in geloof na hom toe gaan. Hy is ons skuiling, hy is ons wapen, hy het die vijand reeds verslaan. Hy is die rots wat ewig staan. Loof om prijs om syne slaan op tromme en kom dans voor Godse oor. Kom leer van die oorwinning van sy woord waarin ons glo, want sy woord sal ewig staan. Loof om prijs om ek kyk op na die berge. Waar vandaan sal my hulp kom? My hulp kom van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. Die genade van God ons Vader, die liefde van ons Here Jesus Christus en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met u wees en met u bly. Amen. Ons sê kan ek vra dat jy dalk so klein bietjie, ek weet nie of ek moet sê nader staan nie, maar dit kom al gaan hoor. Sluit vanoggend af met ons baie bekende geloofsbelydenis. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. Ek glo in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter hel neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en die ewige lewe. Amen.
Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. That tore my heart to fear and grace my fears relieved. How precious did that grace appear.
geen onheil vrees nie, want U is by my. U stok en U staf, vertroos my. U stok en U staf, vertroos my. Die Heer is my. Thank you.
om jou hart.